Hey, goeiemôre weer eens. Pastoor Bertram van Covenant of Christ Ministries, Kerk van die Here Jesus Christus, hier in Kuilsrivier. Kom ons gaan verder na die afdeling nommer 2. Voor die eerste video het ons gepraat van wat dit beteken om gedoop te word. Nou kom ons kyk nou wie moet gedoop word. Nou volgens Jesus is dit baie belangrik dat alle gelowiges gedoop moet word. Volgens Jesus is dit belangrik dat elke gelowige, die persoon wat bekeer en dan volg die doop. So dit is belangrik, in Markus 16 vanaf vers 16 lees dit en Jesus het gesê, dit is Jesus se woorde, hy sê, hy wat glo en hom laat doop, hy sal gered word. Maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. Kom ons kyk ook in Matteus 28 vers 19. Matteus 28 vers 19 sê, Matteus 28 vers 19 sê, het sê, dan gaan dan heen en maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ek wil hierdie klem lê dat Jesus maak duidelik, hy stuur die disippels uit, gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. En dan sê hy ook in die woord van die Here, sê hy doop hulle in die naam. Ek wil hê ons moet hierdie ding verstaan, geliefdes, dat die naam Vader, Seun en Heilige Gees is titels en nie name nie, maar daar is 'n naam wat ons sien by die eerste prediking van Petrus, dat elkeen het bekeer, moes bekeer wat hy sê, en gedoop word in die naam van Jesus Christus. So die Bybel sê, redding moet die doop vooraf gaan, en daar is baie Christene vandag wat sedert hulle gelowig geword het, nog nie gedoop is nie. Hulle moet begryp dat dit 'n daad van ongehoorsaamheid is aan die Here. Deur die doop na te laat, kan ek en sal altyd 'n geestelike struikelblok in die gelowige se lewe wees. Kom ons kyk na die volgende video.